Okay, gaan ons weer. Okay, so wanneer ons werk met 'n stroombaan, dan werk ons met ons battery en ons werk met wat ons noem die eksterne stroombaan. So, when you are setting up a circuit, you are doing it for a reason, whether to generate light or heat or whatever, okay? So, die rede hoekom jy die stroombaan opstel, of dit nou gloeilampies of rheostat of wat ook al is, praat ons van die eksterne weerstand. Okay, en dit weet julle, ons het al baie gewerk met weerstand. As hulle in serie is, dan tel ons hulle bymekaar. As dit in parallel is, doen ons daai een op R dingetjie en ons tel dit by die ander ene en dit alles. Nothing new is added there. But unfortunately, in the real world, a battery also has what we call an internal resistance. En dit gaan ons voorstel met 'n klein lettertjie R. Now, for our purposes, lowercase r, internal resistance, is going to remain unchanged for the whole calculation. Okay, so terwyl ons besig is om die som te doen, as ek vir jou sê die interne weerstand van hierdie battery is 0,1 ohm, dan gaan jy die heeltyd werk met 0,1 ohm. But what happens in reality is, as we are using a battery, the internal resistance actually increases and increases and increases until it runs flat. En dan is jou battery dood, dan gooi jy hom weg. Okay. Now we need to distinguish between another bit. As ons praat van die EMK van die battery, en ons maak hierdie ene oop. Okay, daar's 'n skakelaar oop. Dan beteken dit die lesing op die voltmeter met die skakelaar oop is the EMK, and we use that weird E to talk about the EMF. Okay, so as jy daai sien, dink aan volts, né? Aan potentiaalverskil. Why? Because no energy is lost anywhere in the system, no work is being done, no energy is being lost. Met ander woorde, as jy winkel toe gaan en jy koop 'n 9 volt battery, beteken dit is die maksimum hoeveelheid potentiaalverskil per eenheidslading wat daai battery kan lewer aan 'n eksterne stroombaan. But that is not actually what it measures. So then what we do, let's say in this case originally it read 12 volts. Nee? Met ander woorde, ek werk met 'n 12 volt battery. Dit is sy EMK. Kyk. Nou maak ek hom toe. And then this reading will drop. Want nou begin die stroom actually deur die stroombaan loop. En dan gaan hy 'n tweede voltmeter lesing hê. Kom ons maak sommer eene op 11,5. Hy gaan definitief laer wees as die vorige een. And this is what the battery is actually giving to your external circuit. Met ander woorde, die EMK is wat hy kan gee, maar die lesing wanneer ons die skakelaar toemaak is wat hy actually gee. En die verskil tussen dit is die potensiaal wat verlore gaan binne in die battery. So dis nie potensiaal wat ek enigstens kan gebruik nie. So ons sê die EMK van die battery is gelyk aan dit wat in die eksterne stroombaan gebruik word en dit wat in die intern, met ander woorde in die battery gemors word. So ons praat baie keer van dit as verlore volts ook. Lost voltage, want ons kan dit nie meer doen nie. Nee, die battery gebruik dit gee nie vir ons lig nie, gee nie vir ons hitte nie, niks. So dit is verlore volts. Now let's Okay, so sê nou maar, ek het vir julle hierdie som nou gegee, ek sê vir julle as die skakelaar oop is die lesing op die voltmeter 12, as ek hom sluit is die lesing op die voltmeter 11,5. Hoeveel volts verloor ek? Kom nou is nie moeilikie, 0,5, né? So, elke keer wat 'n lading deur hierdie stroombaan gaan, verloor ek 0,5 volts. Waar verloor ek dit? Spesifiek binne in my battery. Okay, nou sal julle sien, julle witnotas het dit alles ook op. How do we, if we're using Ohm's law, how do we calculate volts? V is gelyk aan I mol R, né? Okay, so just stick with me. External is I times R. Né?
Intern gaan hy dieselfde hoeveelheid stroom hê wat deur hom loop, maar hy gaan net interne weerstand moet oorkom. Onthou daai klein letter R staan vir interne weerstand. Né? Kyk, kom ek breek hom gou vir julle op. Die eksterne weerstand gaan die stroom wees wat deur die stroombaan vloei, maal met wat ook al dit moet oorkom. So sê nou maar daai is 2 ohm en daai is 3 ohm, dan gaan daai wees 5 ohm. Ek wil amper sê soos wat ons nog die hele tyd werk met weerstande. Jy kan hulle mos nou gaan uitwerk. Okay. And the last volts or the internal voltage will be the current flowing through the internal resistance of the battery. En daai twee saam gaan altyd vir jou die EMK van die battery gee. Okay. Nou, gou 'n bietjie basiese wiskunde. Hoe kan ek daai anders skryf? Jy weet wat? Julle maak net goed op. Wat kan ek daar uithaal as 'n gemeene faktor? Kyk gou maar die van julle wat julle notas het voor julle. Op bladsy 5. So julle sien sê hulle daar in daai tabelletjie. Lyk hy presies so. And that is on your formula page. Okay, so dis hoe hy gaan lyk op jou formuleblad. Dat daai E dingetjie wat jy moet weet is potensiaalverskil, die maksimum potensiaalverskil van die battery, is gelyk aan die stroom en in hakies die eksterne weerstand plus die interne weerstand. Wat die enigste weerstand wat hy moet oorkom, is dit wat in die battery is en dit wat in die stroombaan is. As hy dit oorkom het die stroom deur alles gegaan. So dit is dan die EMK van die battery. Okay, goed, kom ons kyk gou-gou. Ek gaan nie nou met julle die grafieke doen nie. Ek sal die grafieke met julle doen wanneer ons by 'n grafiek som uitkom. Okay, kyk gou vir my op hierdie tutoriaal wat ek nou vir julle uitverdeel het, sê hulle vir jou, daar's 'n battery in die stroombaan en hy het 'n EMK van 8 volts. So ek begin sommer nou by nommer 1, ek gaan net gou vinnig teken. Okay. Hulle sê vir jou, the battery in the circuit has an EMF of 8 volts. Met ander woorde, geen potensiaalverskil kan oor 8 gaan nie. Ons kan nie die som doen en sê, daar word 9 volts in die eksterne stroombaan gesit nie, want dit kan, dit is sy maksimum. Okay, then they say it has an unknown internal resistance. The reading on the ammeter is 1,6 ampere. And on the voltmeter is it 7,36 volts. So kyk mooi. Die EMK van die battery is nie dieselfde as die lesing nie. Sien julle die skakelaar is toe. Daar is nie 'n skakelaar nie. Die stroom is besig om te vloei. Okay, now they say calculate the internal resistance of the battery. Met ander woorde, ek moet gaan kyk hoeveel volts het verlore geraak. Okay, so doen gou dit. As ons sê die EMK minus die lesing, gee ons vir jou hoeveel volts verlore raak. Okay. Goed, kom ons praat gou oor wat dit beteken graad 11. Dit beteken hier in die stroombaan gee ek 7,36 volts se energie weg, né? So each charge gives 7,36 units of energy per charge in that part of my circuit. Maar in hierdie gedeelte van die stroombaan verloor ek dus
0,64 volts. Okay. Wat is dieselfde oral in hierdie stroombaan? Die stroom wat deur hom vloei. So as ek weet hoeveel volts verlore gaan, kan ek sê daai 0,64 gaan mos gelyk wees aan die stroom maal met die interne weerstand. Nee? Want dis wat ek daar verloor. So dan kan ek net sê daai 0,64 is gelyk aan wat is die stroom? Dit is so goed, ek gee vir jou 'n voltmeter lesing en 'n onbekende weerstand en jy weet wat die stroom is. Maar hierdie keer is daai onbekende weerstand nou net die battery se weerstand. So you just had to do that first calculation to say how many of the energy is lost in the battery. Daarvoor trek jy net die twee van mekaar af. Dan is dit so goed, ek gee vir jou 'n voltmeter lesing en die stroom van die stroombaan en jy werk net die weerstand uit. Okay. 1.2 sê hulle vir jou bereken die totale weerstand van die eksterne stroombaan. Daai ene het julle al ongeveer 100 van gedoen. Okay? Ons gaan nie nou kan gaan en werk met parallel nie, want ons het een onbekende ene. Sien julle? Daai hoofletter R. So I'm going to say V external is equal to I times R external. Nee? So as hulle vir jou die totale potensiaal verskil gegee het en hulle gee vir jou die stroom wat deur dit vloei, dan kan jy mos die totale weerstand uitwerk. What is V external? Okay. Goed, en nou by die laaste ene vra hulle vir jou om die onbekende weerstand uit te werk. So wat gaan ons doen is ons gaan net die weerstand uitwerk van daai parallelle komponent. Remember, these two are added together. Nee? Daai tak het mos 3 ohm. Nee, 8 ohm, sorry. So jy gaan sê 1 op 8 plus 1 op 6 en hom gaan omdraai. And then you're just going to say that 4,6 minus that. Nee? Om die weerstand te kry van die onbekende ene. Do you guys agree? Okay, so ek gaan nou vir julle tyd gee om hom op julle eie te doen. Kyk vir my, julle gaan nommer 2 en nommer 3 ook doen vanmôre. Okay, net nommer 2 vanmôre. Okay. Hulle sê daar vir jou wanneer 'n skakelaar oop is die lesing 30 volts and then when it is closed, the reading is 28,4. The difference between that will be what? Don't give me the number. What am I referring to if I'm looking at the difference between the 30 and the 28,4? Dit is die potensiaalverskil wat verlore gaan binne in die battery, né? So the internal voltage. Right? Then they give you the reading on the ammeter and they say calculate the internal resistance. So for that you'll first have to calculate the voltage lost, then you have the I value so you can calculate the R value. Okay. Graad 11's, hierdie is nie eintlik graad 12's nou. Hierdie is nie significantly moeiliker nie. Julle moet net mooi kop hou met wanneer jy werk met, hulle noem dit of die effektiewe weerstand of die eksterne weerstand. So if they're talking about effective resistance, then they're also saying the external. The external, en as hulle praat van die interne weerstand, praat hulle van binne in die battery. Wat julle net asseblief vir my moet onthou, is dit bly altyd dieselfde. But this can change. Okay, hoekom? Daai ene kan ons toeneem. Né? En daai ene bly dieselfde.